van my vrou gesê, Here, weet jy wat? 6 dae, het put my uit. En nou praat apostel nog van nog keer kom hou. Maar ek sê dit in my gedagte. Ek sê dit vir Harry. Ek sê, Here, nou hoekom? Hy sê, hoor wat sê, in sy woorden. Hy sê, my weer, as hy vanmorgen jou weer vanmorgen nie, man. Julle hoor my nie. Hy sê, my weer, as hy jou weer vanmorgen nie. Hy sê, my gedagte, as hy jou gedagte vanmorgen nie. Kijk, skuldig maak die woord my. Ek hoor nie die woord van julle sê, maar die woord maak my skuldig. Maar hoor wat sê Simon Petrus. Hy sê Simon Petrus. Hoor wat sê Simon Petrus. En toe begin Simon Petrus vir hom sê. En antwoord. Kyk, ons het alles verlaat. Ja. Wat het jy dan verlaat in die lewe? Wat laatst in jou lewe gewees het, broer Amos? Ek weet die keer, hoor my nie, man. Jare, ek is alleen nie. Jy is verlaat, apostel. Jare, jou man en jou geloof geskei. Jy moet verlaat. Toen sy jy God leen kan. Toen sy jy my bykie leen kan. Jare, Jare, ek is alleen nie, man. Jare, kan nie help van die woord nie. Hoor wat ek sê. Jou man en jou net geloos. Toen sy jy God leen kan. En jy weet jy wie jou nie. Om jy staan te sê vermoorde nie. Maar hy sê wat moeilijk is. As Jare, ek prijs jy. Jare, ek prijs jy. Jare, ek prijs jy. Jare, ek prijs jy. Jare, ek eer jy. Jare, ek loof jy. Jare, ek kan nie meer nie. Hoor wat ek sê. Hoor wat ek sê, Bramas. Jy moet soms so lekker blij by my. Want ek hou van jou gesag, man. Die lekker mens lekker op die level bring. Jy moet altijd gereed is. Prijs die naam van die Here. Jy moet die maal en sê, gebond, jy moet het hou. Hoe nie dat hy gebond gepreek is nie. Hoor wat sê die woord, wat moeilijk is. Het lyk onmoedelijk wie jy toe vanmorgen. Maar hoor wat sê die woord. Hy sê vanmorgen. Hy weet nie wat om te doen. Hy voel verloren vanmorgen. Hy voel verlaten vanmorgen. Here, maar hoor wat sê hulle van Simon Petrus. Hulle kom te by hom en hulle sê vir hom. Hulle sê vir hom, Here, wow, maar by God is nie. Want by God is alles dinge moeilijk vanmorgen. My sas daarachter, ek wil jou sterk vermoedig vanmorgen. Miskien het jy niks in jou huis nie. Miskien het jy niks in jou koskas nie. Jou lewe wil nie recht vir my. Maar hoor vanmorgen wat sê die woord. Maar hoor moeilijk is. As moeilijk my God vanmorgen, man. As moeilijk vanmorgen. Ek kan nie help nie. Ek kan nie help nie. Weet jy wat? Wat sit ek gewoon nie toe? Een paar jare. Toe achter in my gehaardloop het. Toe ek my hoedig gewees het. Dan het sy miskien nie ophou nie. Miskien het ek so een hoedig gelijk by my. Maar by God is het goed. Hey man! Jylle my sien aan wat toe. Jylle my sien van jylle toe. Ek my ene sien met my nie man. Hoor wat ek sê. Die jylle voer my weg. Na Brooklyn 6 toe. Vir 6 maanden. Apostel, my hand gaat net so. Hoe kan die lijntje gaan uit? Ek raak rond op vreesing, man. Ek raak op warmte. Van hoe kan die lijntje gaan uit? Jy kan maar geloofig is. Die dood net die vrees, man. Ek praat die goddelike waarheid. Die dood net die vrees vanmorgen, man. Jy kan maar hoe hardkoppig is. En die dood. Jy maar voel sacht vanmorgen. Jeremia, ek is met die Here. En die Here pad my weg. Na Brooklyn 6 toe. Ek sê, Here, wat soek ek nie? Ek sê, Here, ek kan nie meer nie, man. Here, ek kan nog eens 2, 3 weke daar nie. Die duivel val my. Hy val my, ek Bramas hoor wat ek sê. Die pille wat ek aanvat. Aan 34 pille. Hoor ek kom die duivel. As ek die pille aankere, kom ek uit. Here, ek sal best wat. Hoor
Tuhan lakas. Tuhan lakas Samora. Tuhan yang paniyar Ramal. Tuhan yang paniyar. Kasi nanay tatigo pa rin ang makani. Tunay katuang Tuhan na may. Adong ako Tuhan na Panginoon. Ay yara. Ay sinapati. Ay sipayar lagi. Ay yara. Tuyaw ibalak. Obirat sa miyasat. Hindi ni kami batang kanto ni man. Hindi almayati. Hindi yara. Katentin. Para sayan. Os duniri ka nga. O pafrak niyang khod. As tanga ko piyamuot. Oh yes? Avur wat si dibuot. Dibuot si. Panon doon na kasbay tayo. As doon na bayhon. Ay bati krakhet. Ay bati sterdade. Ay bati kandiya siyara. Das niya ni bayhon. Siyari niya mahamoraman. Yongan. Ano yung se? Di bayhon se. Varian sana yongan. Say pat say garaw. Ang lilang tiri huwag ka ni yara. Ay say huwag ka kafata. Ay liya ang priyak. Bayi khiyal. Bahan iti. Awar bak sini bayhon. Dingi ba kumin ay. Kumay. Duwalang ras ay. Baswat slavan trucks. Yan na kayo rin may kantino pipat. Panang biyat rusmakek. Yes. Ay sinapa ni yara. Kung sini yara iyardi marma. Biar tu kau perhati orang semua, orang mereka tahu semua. Tepat nuan orang mereka tahu semua orang ini jatuh. Naik balik khias tadi yeras met naik pemora. Ini sound naik met naik. Bawah macam sebab dia teras. Ay saya yerra. Pada hati khas pemora. Dia berapa? Kanji mali orang tu ini. Yerra berapa tujuh? Ay berapa siapa tu ima? Narapat hatekku, narapat kabiar menai, mata biata, ete katang, patron bulan lakas, ete di kabiar kuat hatek bulan lagi, tadi jara tutsun, ada yang menikan, dia buat tuts, tak pernah nira, dia satan, Yes. mata dia ultrafam, satan nasi warsa pada dia beriman, satan nasi warsa pada berpriyami. Sometimes I get a problem of yourself. Praising up on the other side of it. Brother Graham, you're a legend, you're doing it. I'm going to stay with Sammy. Like my year blue Lechman. And you're a year blue brand of your own liens for more. Now, what about the say? You're proper near Vandam. You're proper near Vandam. But don't they got it proper at all? I did it here. What do you have? Ada yang sense terjadi. Anak kamu berat panai kan mawar mati kau se. Patron buat jangan menjauh. Sangkut dan buat jangan. Kau kan ayu wali. Dan kau lalu makan. Ini flupas apa sih? Ya keluar pasti berteruh umur. Wali biar makta. Wali Wali, maak jou bevry. Wali, gee jou krag. Wali, verlos jou. Wali, maak jou vry. Wali, kom ons gee die Here lekker prys word. Ek kyk gestaan. Vergewe my. Ek kyk gestaan. Hou maar bo Amos. Ek kyk gestaan hier by jou video. Jy raak kan nie lekker sien nie. Ek sien daar, ek ken hy mannetjie man. Wat daar? Apa yang sangat kalian sangat senang mengaudi? Saya kena mani kita dah aspirasi. Pasti kau kerap ber. Mentawiyata, itu firman khotopo. Mentawiyata, kali yang nak asaiman. Ekken nusul menekan nusul. Asai spier. Jangan ada fakmak. Oh sana, sana. Iman, yang kumiri dakhil, eksataman yang makansan, yang makalasad,
Ek sê, Here, maar hoe kan dit dan met my so? Ek kan nie eens praat nie. Ek kan nie eens zeig nie. Ek kan nie eens op my voete staan nie. Ek kan nie eens met zeig hoor. Koordaat jy nog gekoordaat het nie. Lyk my die wil aanval. Here, lyk my die wil aanval. Prins en van die Here, maar hoor wat sê die Here. Hy sê mense kan waar sy. Mense kan waar sy. Ek kan nie antwoord nie. Maar die toestand wat ek sit. Dus waarom kan ik je antwoorden? De Heere probeert waar zijn. Ik kan niet antwoorden. Pastoor, ik kan niet. Mijn omstandigheden wat ik kan dat. Heere, mijn ziel aan dat die. Heere, mijn ziel van Heerlijk die. Ik kan niet helpen die waardes. Ik kan niet helpen. Ik heb nog 2 minuten. Nog geen 12 klokje. Nog geen 12 klokje. Ik is klaar. En nou is dat 22, je gaat 42, maar dat gaat ik klaar maken. Maar dan God, aan jullie, met drachtige luisteren, naar die woord van God toe vanmorgen. Ik kan niet helpen. Ik kan niet helpen, weet je wat? Je laat mij altijd zo gekust. Hij gaat zeggen, hij gaat omdraaien, man. Hij gaat wegdraaien. Alles zo, ja. Ik kom naar die hond en dan weer op film in Texas. Ik heb dat federatie voor ik gewerkt heb. Dat is een federatie. Mijn mama was lang opgeplaatst. Mijn mannen zijn die zonder mij opgeplaatst. Maar dan weet je dat ze mannen mijn leven niet. Wat dat was moeilijk van lijken. Het goede geworden moeilijk voor me. Hoor eens kampelen ze dat jullie. Alle zijn er is zwart. Maar kijk hoe lijken. Maar gaat hij nou? Geef net een weerkant. Als ik daar rollen hier, naar die varken toe. Rollen hier, naar die varken toe. Maar hoor weet je wat plamen? Hij zei, 7 maanden slechter. 7 maanden slechter. En weet je wat? Dat voelt je, dat de hond zijn kop zit. Ja, dat voelt je hond zijn kop zit opgegeten. Het voelt ons arm. Het voelt ons lekker niet. Het voelt amper iets wat vast zit. Iets wat vast zit aan jouw benen, man. Wat die los kan gebeuren wordt. Hoe kan die machten van die tijd met een boek hier? Hij tegeweert hier. Hij tegeweert hier. Hij is altijd veilig bij God. Kerk. Ik blijf mijn woord. Hoor vanmorgen wat ik zei. Wat onmogelijk is. Dat is moeilijk vanmorgen weer. Ik kan niet helpen. Dank je voor die woord. Die woord is voor mij. Hoe kan die woord mij schuldig maken? Die vier kan. Maar dank God ons kan staan. Ik is klaar. Ik is klaar.